Aarde, Wilko, vang jy alweer in my neus. Maar dis daarom nie die ergste nie. Ek gooi dit weg. Sja, Boeta, jy moet net sê as jy begin neem, jong. Right, julle. Hier is extruder. Nou basies al wat extruder doen is hy vat van die gemaalde soja. Kom ons kry bietjie soja in die hande. So ons vat sojabone en dan jaag ons dit deur die extruder. Nou wat die extruder doen is hy vryf net hierdie goed so hard te mekaar. Laat die olie loskom. En dan wat gebeur is, die olie kom hier uit of die sojabone kom by daai gaatjie uit. Nou moet julle dink so straal sojas, as die ding 'n ton 'n uur doen en by daai gaatjie, kyk hoe klein is daai gaatjie. Kyk daar. Dis 'n klein gaatjie, dan druk hy hierdie goed, maar dit gaan nie so lyk as dit uitkom nie. Gaan vir julle ander videoetjies mooi wys as dit uitkom. Nou dan spuit hy soos 'n ou wat gietergat het, spuit hy die goed hier uit en dan hierso val die oliekoek. Nou die oliekoek, ek gaan sommer hom so hou. Dis hoe die oliekoek lyk as hy te donker is. Hier het ons nog gespeel. Hierdie oliekoek is bietjie gebrand. Julle, maar as ek hierdie ding hard druk, ek het nou nie genoeg krag nie. Maar dan kom daar olie uit die volvet uit. Nou, hoe die storieetjie werk is, ons roep die elektriese paneel, roep van agteraf, roep hy gemaalde produk. Dan maal die hamermeel dit vir hom en hy bring dit in hierdie bin en hierso het ons 'n feed-to extruder. O, aarde, maar die bin is, ding is vuil. Toe maar, ons is besig om te toets, dit mag so wees. Feeder 2 extruder, jy start hom, jy start die extruder, jy sit hom in auto, jy sê, soek jy full fat of jy low fat soek. Nou full fat is gewone vol vet soja wat net geëxtrude is. Onthou julle hoekom ons extrude? Dit is in die videoetjie. En dan low fat is as jy die olie wil uithaal, dan verhoog jy die proteïen. So jy maak nie proteïen nie, jy haal net die olie uit en as jy die olie uithaal, dan verhoog die proteïen. Dis soos 'n boerevereniging wat uitgaan vir die dag en daar stop hulle by Caltex en die 100 mense op die bus klim uit en die 40 dronk ouens vergeet hulle daar. Dan beteken dit 40% van die mense was gedrink op die bus. Maar die oomblik toe hulle by Caltex agterlos en hulle ry, beteken dit nou dat 40% dronk is gebly. So dit wil sê 100% op die bus is nou nugter. So die oomblik as jy die olie uithaal, dan word jou proteïengedeelte baie hoër. Ek dink nie ek kan dit mooier as dit verduidelik nie, maar low fat verhoog dan jou proteïen deur tussen 13 tot 18% olie uithaal. OK. Ons het oil filtertjie, allerlei grand goeders, alles word van hier af gestart. Omdat die extruder so warm hardloop, het ons olie koeler op die barrel en hierso is dan soos in Titanic wat hulle so staan, so omtrent, dis waar alles gebeur. So hier gebeur die hele operasie van die extruder. As jy aan die extruder werk, op hierdie nes, pak jy jou parte. Die oomblik as die extruder stop, is nogal 'n gevaarlike storie, maar dan pak jy jou parte hierso, laat jy onthou hoe jy hulle gepak het. Van hier af is die twee olieparse onder ons, dan het ons die koeler en die afsakgedeelte in daai rigting. Maar kom ek wys vir julle wat se motortjie op die extruder is. Right, reg.